wat is jou verskoning? En as ek sê jou, dan bedoel ek, sluit na my in, maar wat is jou verskoning? Wat is jou verskoning? Wat is jou verskoning? Waarom stel jy die belangrike goeders uit wat die Here op jou hart gelê? Wat is die verskoning wat jy gee vir waarom jy nie voluit vir die Here leef nie? Wat is die verskoning wat jy die hele tyd bly voorhou vir waarom jy nie daai finale oorgawe, daai finale toewyding maak aan die Here om te sê, ek gaan nie meer net 'n gelowige wees wat Sondag kerk toe kom en 'n stoel warm sit nie, maar ek gaan dit wat u vir my sê, daai die roeping wat u op my lewe gesit het, gaan ek uitleef sonder reserve, sonder terughou. Wat is daai verskoning wat jy maak? Want weet julle wat? As ek terugkyk op my eie lewe, dis daai verskonings wat ek gemaak het wat staan tussen God se seën in my lewe en my. Dis baie keer die hekkie waaroor ek sukkel om te kom omdat ek bly verskonings maak. Bly sê maar Here, ek weet nie, maar nie nou nie. Here, ja, maar nie nou nie. En ek weet nie waar jy vanoggend hier is nie. En dalk het die Here al die laaste week, laaste maand, laaste jaar, laaste 10 jaar, laaste 20 jaar, wat die Here 'n sekere ding op jou hart lê. En jy moet dit inkleer vanoggend saam met die Here en jy moet vanoggend terwyl ek praat en uit die woord uit lees, moet jy vra, Here, wat is dit wat ek bly 'n verskoning maak hoekom ek nie daai tree gee in my lewe nie? Wat is dit? Want ek wil jou vanoggend uitdaag om te sê, ek is klaar met verskonings. Ek is klaar met verskonings. Ek gaan daai tree neem. So vanoggend praat ons oor Moses. En hoor, Moses, ek kan nie in een boodskap die hele Moses hanteer nie. Ek bedoel, Moses het baie aspekte van sy lewe. Maar ek wil vanoggend die aspek hanteer van Moses se verskonings. En ek wil jou vanoggend uitdaag om op te hou verskonings maak vir dit wat jy weet die Here verwag van jou en van jou wil hê in jou lewe. So, wat dink jy sal gebeur? Kom ons begin by my en jou. Wat dink jy sal gebeur as ek en jy 'n besluit neem? Daar's nie meer verskonings nie. Wat dink jy sal gebeur? Dink jy dit sal 'n verskil maak? Sê as jy dink. As jy nie dink nie, sê Okay. Dit sal 'n verskil maak. Wat dink julle? Ek weet nie hoe vir ons is vanoggend hierson nie. Ek raai 450, 460 volwassenes met die kinders seker so oor die 500. Wat dink jy sal gebeur as almal van ons wat vanoggend hier sit 'n besluit neem, ek trek 'n sand in en ek gaan staan voor die Here en ek sê, Here, ek gaan U vertrou. Hierdie ding wat ek bly voor verskonings maak is klaar hier en nou. Jy weet mos wat sê hulle van 'n dieet. Al die goeie dieete begin maandag of môre. En ek is klaar met daai verskonings. En ek wil vir jou wys hoe Moses hierdie proses gegaan het en hoe die Here met Moses gewerk het. En ek hoop ek kan jou vanoggend, hoorie, ek het nie vanoggend 'n sielkundige praatjie wat ek met jou gaan praat nie. Ek gaan eintlik net vir jou sê wat die Here met Moses gedoen het en ek hoop dat die Gees dit in my en jou hart wakker maak om te sê, wel, as daar een is wat die mens ken, is dit ons God. Amen. En hy weet hoe met ons te werk en ek gaan vir julle wys hoe hy met Moses te werk gegaan het om oor daai bruggie te kom van hom verskonings te maak. Die oomblik toe Moses sy verskonings neerlê en sê, goed Here, U wil en nie my wil nie. U woord en nie my woord nie. U plan en nie my plan nie. U weg en nie my weg nie. Toe begin al groot goed gebeur in die lewe. Hy gaan terug, hy gaan vir Farao, julle ken die slang, julle ken die melaatsheid en toe is dit die 10 plaae, toe is dit die Rooi See wat oopkloof. Ek wil dis wonderlike goed, dink julle nie? Dink verbeel jouself, ons kom al by die Rooi See en jy's Moses vandag en ons kyk vir jou sê, "Hey, wat nou? Hier's 'n see, hulle gaan ons doodmaak." En jy weet nie wat kom nie, want dis die ding van Moses. Moses het geweet waar hy moet uitkom met die beloofde land, maar hy het nie geweet hoe gaan hy daar uitkom nie. En die Here kloof die see oop. Kan julle dink wat 'n wonderlike ervaring? Dink julle dit moes great gewees het? Dit moes wonderlik gewees het. Dan die rookwolk wat hulle gelei het in die dag, die vuur kolom wat hulle gelei het in die aand, die kwartels en manna. Ek bedoel, weet jy wat, nê? Nee, ek dink as ons eerlik is met mekaar, dan sal dit vir my beter wees om 30 miljoen rand in die bank te hê en te weet ek hoef nie te worry oor kos en klere en karre en instandhouding en enigiets nie. Wie van julle hou van daai idee? Maar dis nie hoe die Here werk met sy kinders nie, want ons lewe nie vir hierdie lewe nie. Ons lewe vir wat hierna kom. En daarom moet ek en jy liewer soos Moses op die Here wag en in sy tyd loop en in sy voorsiening loop.
is 'n beter plek om te wees. En dan water uit die klip en so kan ek aangaan tot wanneer hulle by die beloofde land gekom het waar Moses gesterf het. Nou, my verskonings, en dis die hefboom wat ek vanoggend wil hê, wat ek hoop kan ek 'n rat in jou hart verander om te sê, jou verskoning is die hekkie tussen jou en God se seën op jou lewe. En totdat ek en jy nie oor daai hekkie kom en sê, ek gaan nou op 'n verskonings maak en ek gaan vir die Here vertrou nie, gaan ek sit waar ek nou sit. Ek gaan nie vorentoe gaan nie. OK, so, Moses, hou op om verskonings te maak. Dis ons boodskap vir oggend. Maar eers gaan ons saam staan en ons gaan saam praat. Kom ons staan op en ons hou ons Bybel lekker hoog in die lig. Dit is ons bron van ons antwoorde. Dankie, Lizzie. Dis ons bron van ons antwoorde. Dis die waarheid. Amen. En dis die woord van God. Niks minder nie. Niks minder nie. Amen. So kom ons sê saam, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek. Dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan jou sitplek inneem. En terwyl jy oopmaak by Exodus 3 vers 11 en dan jou vinger insit by Exodus 4, gaan terwyl jy soontoe blaai, wil ek eers almal aanlyn groet en sê baie welkom. Ek weet 'n paar van ons mense is siek. Ek hoop jy word gou beter. 'N paar van ons mense hier is ook siek. Ek hoop jy word gou beter. En maar baie welkom vir julle hierso en baie welkom vir almal aanlyn. Exodus 3 vanaf vers 11. Exodus 3 vanaf vers 11 gaan ons lees. En dan gaan ons spring na Exodus 4. En terwyl jy jou hande daar oop hou, wil ek dalk net gou eers 'n bietjie agtergrond gee. Laasweek het ons gepraat oor Josef. So julle sal onthou, daar was 'n groot hongersnood. Die Here het dit bepaal dat Josef in Egipte moes kom sodat hulle die silo's, want Josef was die enigste volk wat die vermoë kon gehad het om so groot land te bewerk sodat daar genoeg koring kan wees sodat almal in die omgewing geen ander volk op daai stadium sou dit kon doen nie. En die Here stuur vir Josef na die Egiptenaars toe sodat hulle die graansilo's kan bou sodat hulle daai 7 marjare kan oorwin deur die 7 vetjare. Julle onthou die storie. Maar nou is ons 400 jaar later. En nou het 'n paar nuwe farao's gekom. En die farao wat nou aan bewind was, het vergeet wat die Here deur Josef gedoen het. En dis waar ons nou is. En hierdie farao het gekyk na hierdie Jode wat baie geword het. En hy het besef, hoor, hierdie Jode hulle gaan so baie word, hulle gaan ons uitgooi uit ons eie land uit. En toe het hy allerlei goed uit hulle swaar laat begin werk. Hulle was slawe gewees in die land en hy het hulle so onderdruk en op 'n stadium het sy kop heeltemal uitgehak en hy het al die seentjies doodgemaak. Nou julle ken die storie van Moses, hoe sy ma hom weggesteek het en hom op 'n mandjie gevleg het, op die Nylrivier gesit het en hom gestuur het en die prinses het hom gekry en so het Moses, soos wat die Here vir Josef geposisioneer het om te wees waar hy moet wees, het die Here vir Moses geposisioneer om te wees waar hy moet wees, in die paleis. En het hy vir 40 jaar het hy opleiding gekry in die paleis. Nou, ek wil nie my boodskap vooruit hardloop nie. Ek wil net sê so, toe slaan hy die soldaat dood, julle onthou dit, en toe beland hy by in die woestyn by Midian, by Jethro, sy skoonpa, en hy trou daar met 'n vrou, en hy's nog 40 jaar daar, voordat hy die Here ontmoet. En die Here verskyne aan hom in 'n brandende bos. En die Here sê vir hom, ek wil my mense red. En Moses bied 5 verskonings aan. 5 verskonings. Die eerste verskoning wat hy sê, maar Here, ek is nie bekwaam vir hierdie werk nie. Ek pas skape op. En dit mag dalk volgende jou verskoning wees. Hoekom jy nie aanmeld dat die Here jou gebruik nie. Want jy voel jy's nie bekwaam nie. Maar Here, ek is net 'n skaapwagter. Ek is nie bekwaam hiervoor nie. Die Here sê toe vir hom, maar ek sal vir jou in staat stel. Die volgende verskoning wat hy sien, sê nee, hierdie een gaan nie werk nie. Maar Here, ek het hierdie woorde wat ek moet praat nie. Wat moet ek nou vir hulle gaan sê? Ek gaan net nou opdaag en ek weet nie. Die Here sê vir hom, Moses, ek gaan vir jou die woorde gee. Dit mag dalk vanoggend jou verskoning wees. Hoekom? Maar Here, ek weet nie wat om te sê nie. Ek het nie 'n teologiese graad nie. Ek weet nie wat. Ek ken nie die Bybel van. Ek kan nie al 66 boeke opsê in volgorde nie. Wie kan hierdie boeke opsê in volgorde? Ek wil dit sien. Daar's jou verskoning. Daar's jou verskoning vanoggend. En die Here sê vir hom en die Here sê vir ons ook in die Nuwe Testament, ek sal vir die woorde gee in die uur wat jy dit
nodig het, sê hy vir die disippels. Die derde verskoning sê, maar Here, ek het nie die autoriteit nie. Ek is nie die predikant nie. Ek is nie die diens, ek is nie 'n ouderling nie. Ek is nie 'n diaken nie. Ek is nie 'n leier van die kerk nie. Ek het nie die autoriteit om dit te doen nie. Maar die Here sê, "Ek is ek wat jou stuur. Dis ek wat saam met jou gaan." En hy dink nog 'n verskoning uit en hy sê, "Maar Here, ek kan nie eens behoorlik praat nie, Here, nou hoe stuur jy my nou?" En nou die Here sê vir hom, "Kyk, stuur Aaron saam met jou." Weet julle wat sy laaste verskoning? Sy laaste verskoning is eintlik die rede hoekom hy nie wil gaan nie. Here, ek wil nie. Ek wil nie. Here, stuur net asseblief tog iemand anders, want ek wil nie. En dit is dalk die grootste uitdaging van meeste mense hier van ons. Ons sit in 'n gemaksone van alles doen wat mooi en reg en klink en lyk. En maar eintlik wil ek nie, ek wil net nie. Die Here moet nou net nie hierdie appelkarretjie van my omgooi nie. Ek wil net doen wat ek nou doen, is vir my gemaklik en lekker. En dis die 5 verskonings wat Moses gegee het en wat ek wil hê ons moet vanoggend hier in hierdie gemeente by my en by jou oorkom. OK. So, Eksodus 3 vanaf vers 11 tot 14. Ons lees dit. Ek lees in die 83 vertaling. Toe sê Moses vir God: "Wie is ek dat ek die farao sou waag en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry?" God het vir Moses geantwoord: "Ek sal by jou wees. En die bewys dat ek jou gestuur het, sal wees wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal julle my by hierdie berg gaan bid." Daarna sê Moses vir God: "Sê nou maar ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van die voorvaders het my na julle toe gestuur. En hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê?" Toe sê God vir Moses: "Ek is wat ek is. Jy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur." Nou lees ons in hoofstuk 4 van vers 1. Maar toe sê Moses: "Sê nou die Israeliete glo my nie en hulle luister nie na my nie en hulle sê die Here het my nie, het nie aan my verskyn nie." Toe vra die Here vir hom: "Wat het jy in jou hand?" 'n Kieri, antwoord Moses. "Gooi die kieri op die grond," sê die Here vir hom. Hy het toe die kieri op die grond gegooi, dit word toe 'n slang en Moses het daarvoor pad gegee. Die Here sê toe vir Moses: "Steek jou hand uit en gryp hom aan sy stert." Moses steek sy hand uit en gryp hom en skielik word dit weer 'n kieri in sy hand. My teksvers vervolgend. Natuurlik, jy kan die res van die storie lees, dit is in jou boekie. Lees die hele storie, ek kan nie vanoggend alles doen nie. Ek wil net fokus op hierdie verskoningsmaak aspek wat die Here stappie vir stappie gehelp het vir Moses om deur te breek. En ek hoop dat die Here vanoggend vir my help, nie net vir jou nie, maar vir my ook, om vir jou en vir my uit te daag om op te hou verskonings te maak. Is jy reg daarvoor? Het jou pen reg? Het jou raamwerk reg? Hier gaan ons. Nommer 1. Hou op verskonings maak. Die eerste ding wat God eintlik met Moses doen om sy hart voor te berei, is hy sê vir hom: "Trek jou skoene uit. Trek jou skoene uit, want die grond waarop jy staan is heilig." Ons lees dit. Ons lees dit in Eksodus 3 vers 5 tot 6. Die Here sê toe vir hom: "Moenie nog nader kom nie. Trek jou skoene uit, want die plek waarop jy staan is gewy te grond." Verder sê hy: "Ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob." Toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Nou, ek dink een van die groot uitdagings wat ons vandag het, is in plaas om na God te kyk en sy grootheid te waardeer, probeer ons God na ons vlak toe bring, deur om te sê, weet maar, God is half en half my gelyk. Ons doen dit nie doelbewus nie, maar ons doen dit deur om baie gemaklik te wees met God. Nou hoorie, daar's niks verkeerd om soos 'n kind. Ek wil hê my kinders moet gemaklik wees by my. Ek wil nie hê hulle moet regop sit nie, maar ek en jy moet onthou dat ons God is die skepper van die hemel en die aarde. Van die mans hier tussen ons. Dink gou terug toe jy 6 jaar terug, as toe jy 6 jaar oud was. Kobus? Onthou jy toe jy 6 jaar oud was? OK. Wie van julle was bang vir jou pa as jy stout was? Ek wil gou sien. Wie van julle was, Kobus, ek het dit geweet. Wie van julle was bang? Hoorie, my pa kon pak gee. En ek het hom rede gegee om pak te gee. Wie van julle het sy pa's ook redes gehad om pak te gee? OK, Karel, ek kon dit indink. So, hier is die ding. Daai heilige vrees wat jy het, is iets om te weet dat ek as mens is in 'n groot God
se teenwoordigheid. Ons moet weer terugkom dat ons daai besef het van wie God is, hoe groot hy is. En dan moet ons ons skoene uittrek en sê, ek is nou op heilige grond. En dit gaan oor 'n ontmoeting met die Here. Dit gaan oor 'n heilige ontmoeting met die Here wanneer ek in sy teenwoordigheid is en ek besef wie hy is. Weet julle wat? Ek het in my notas, ek het dit nie op my skerm grepe nie. Wat dink jy sal gebeur as jy nou op hierdie oomblik in God se teenwoordigheid? Ons is in God se teenwoordigheid, maar wanneer jy soos Jesaja in God se teenwoordigheid is, soos Moses, wat dink jy gaan gebeur? Weet jy wat gaan gebeur? Jy gaan soos Moses jou skoene uittrek, jy gaan nie 'n keuse hê nie. Jy gaan soos Jesaja jou oë toegryp, op die grond val en sê, ek is dood. Want daar's geen manier dat 'n sondige mens soos ek in hierdie God se teenwoordigheid kan wees nie. Julle sê maar Johan, alles is Ou Testament. Jesus gee ons vrye toegang tot God, né? Né? Ons lees in Johannes, ag in Openbaring, dat Johannes die disipel, die apostel, toe hy Jesus sien die eerste keer hoe hy is, toe val hy voor die Here Jesus neer soos 'n dooie, want hy was oorweldig deur God se grootheid en heiligheid. Dis wat met my en jou sal gebeur as ons nou in sy teenwoordigheid is. As ons daai ek weet nie of beseffing 'n regte woord is nie. Ek hoor die jong mense gebruik beseffing. As ek daai beseffing het, as ek dit besef hoe groot my God is, hoe gaan ek aan verskonings maak? Hoe gaan ek voor hom kan staan en sê, Here, nee, ek weet nou nie so mooi van hierdie idee nie. Stem julle saam? En dis waar ons moet begin. Dis waar ons moet begin. Ek moet my eie hart ondersoek. Maak ek verskonings omdat my hart nie eintlik werklik aan die Here behoort nie? Omdat ek nie eintlik weet wie hy regtig is nie? Omdat ek God afgebring het na my vlak toe sodat ek gemakliker is om nee te sê vir God? En dis 'n belangrike vraag wat ons moet vra. Ons het 'n rukkie terug, as ek nou sê rukkie terug, is dit seker nou al 8 of 9 jaar terug, het ons 'n reeks gedoen, die karaktereienskappe van God. En ek wil julle net deur dit hardloop. Die PDF is gratis beskikbaar aanlyn, want die boekie is al lank al uitdruk uit. Maar ek wil net vinnig weer hierdie karaktereienskappe hardloop. Ja, ons God is liefde. En ek wil hê jy moet weet hy's baie lief vir jou. As hy nie lief was vir jou nie, as hy nie lief was vir ons, hy was soos in die moeilikheid. Maar hy stuur sy seun, Jesus Christus, om in die kruis te sterf. Weet julle hoekom? Want hy wil ons verlos. Hy wil ons red, want hy's 'n liefdevolle God. Wie kan amen sê daarop? Maar hy is ook alwetend. Hy weet waar jy was. En weet jy, dalk is daar geheime in jou hart. Dalk is daar geheime sonde in jou lewe, wat net jy en die Here weet. Dalk is daar dinge skeef, dalk het jy seer, dalk het jy pyn, dalk is jy te na gekom, dalk is jy beroof, dalk is daar regtig stikkende goed in jou lewe soos jy hier sit, en eintlik is jy verwoes en verskeer, maar jy sit met 'n glimlag op jou gesig, want niemand mag dit weet nie. Ons God is alwetend, hy weet dit van jou, hy weet waar jy is. Hy weet dit, amen. Hy is ook alomteenwoordig. God is nie beperk deur tyd en spasie en plek nie. Hy is oral. Hy kan daar in jou kamer wees waar jy worstel met hom deur sekere goeters in jou lewe. Hy is daar terwyl hy by my is, terwyl ek presies doen wat jy besig is om te doen. Hy is almagtig. Hy kan deur om net dit te sê, kan hy enige probleem oplos. Hy is soewerein. Hy het nie toestemming nodig om iets te doen nie. Hy doen wat hy wil doen en hy kan dit doen. Hy's regverdig. God se oordeele is regverdig. En omdat hy alles weet, kan hy regverdig oordeel. En daar's nog 'n klompie, maar ek kan nie almal nou vanoggend noem nie. Ek wil spesifiek by hierdie ene kom, want dis waar ons nou praat. Maar hy's ook heilig. En dit beteken daar's niks stikkend in sy karakter nie. Daar's niks verkeerd in hom nie. Daar's niks gebroke in wie hy is nie. Hy's heilig want hy's heel. Daar's geen sonde in hom nie. Sonde is ver van hom af. Wanneer God goed doen, is dit reg en goed en mooi. En dis die God wat jy dien. En dis hoekom ek en jy moet ophou verskonings maak, want ek en jy behoort aan hom. Die dag toe jy Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser en jou saligmaker, het jy die eienaarskap van jou lewe oorgegee vir Here Jesus. Wie het dit al gedoen? Steek gou op die hande. Wie het dit al gedoen?
Okay, as jy nie jou hand opgesteek het nie, moet jy bly na kerk, okay? Ons moet praat. Okay? Daai dag het jy eienaarskap van jou lewe oorgegee. Ek en jy het nie meer die finale sê, die veto reg in ons lewens nie. Dit behoort nou aan God. Ons moet nou ophou verskonings te maak. Ons moet ophou verskoning te maak vir hoekom ek aanhou met my sonde. Ek moet ophou aanhou met my sonde. Ek moet verstaan, die Here roep my uit dit uit. Ek moet ophou verskoning maak vir hoekom ek nie daai oorgawe maak en sê, Here, goed, U sê dit, ek gaan dit doen. Ek maak hierdie oorgawe. Ek moet ophou verskonings maak vir hoekom ek nie betrokke is in die koninkryk van die en die werk van die Here nie. En ek moet my skoene uittrek en ek moet my aangesig die woord aanbidding, die oorspronklike woord van aanbidding is om plat op jou gesig voor God te lê en om eer te bring. En dis wat ek moet doen. Ek moet my binnekamer in gaan, my skoene uittrek en op my gesig plat lê en sê, Here, nou is dit U en ek en U woord is die laaste woord. Kan iemand amen sê daarop? So vriende, ek dink hierdie gaan ook oor 'n ontmoeting met die Here, soos wat Moses het. Nou, ek wil nie 'n verwagting skep as jy vanaand by die huis kom gaan na 'n bos wees wat brand nie. Dis nie heeltemal wat ek wil doen nie. Maar ek wil hê jy moet verstaan dat vir jou en vir my om 'n oorwinning te kry oor daai verskonings wat ons nou die laaste klompie jare maak in ons lewens, het ek nodig om plat op my gesig voor God te lê en te sê, Here, ek gee oor. Kyk, dit bring ons by nommer 2. Hoe God vir Moses lei om oorwinning te kry oor hierdie verskonings wat hy maak. Nommer 2 is hoor die hulp geroep. Hoor die hulp geroep. So die eerste ding is, ek gaan na die Here toe en ek sta op my aangesig voor hom en ek doen daai volle oorgawe. Ek besef, ek het die titelakte van my lewe, het ek vir die Here gegee. Want toe ek die titelakte gehad het, het ek net opgemors. Kan iemand amen sê daarop? Het ek net opgemors, maar nou is dit by die Here, ek is op 'n beter plek. Nou die volgende ding is, die Here wil hê, ek en jy moet vanoggend iets hoor. Ons moet iets hoor. Ons lees in Eksodus 3 vers 7 en 9. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Die noodkrete van die Israeliete het my bereik en ek het dit aanskou hoe Egipte hulle verdruk. Nou, kom ons gaan eers terug na Moses toe. Ek wil elke keer terug gaan na Moses toe en dan terugkom na jou toe. So hier's Moses. Moses was in Egipte gewees omdat die Here hom daar geposisioneer het. Nou kom ons gaan net terug na Josef toe. Jy is waarskynlik waar jy is want die Here het jou daar geplaas. Okay? Nou dit kan wees dat jy is waar jy is as gevolg van jou sonde, as gevolg van verkeerde besluite. Dit het ons alles hanteer by Josef. Hoe dit ook al sê, jy is nou waar jy is. Dis 'n logiese aanname om te maak. Stem julle saam? Jy is nou waar jy is en daar waar jy nou is, kan die Here jou gebruik en wil die Here jou gebruik. Moses was vir 40 jaar was hy in die paleis. En daar het hy geleer lees, hy het geleer skryf en die Here het so bepaal want hy moes die eerste 5 boeke van Egipte skryf. Want die res van die volk was almal slawe. Hulle het waarskynlik nie gelees nie, hulle het waarskynlik nie geskryf nie en hulle het waarskynlik nie wapens gemaak nie. Hulle het bakstene gemaak. Dit het hulle gemaak, dit is al wat hulle gemaak het. Hulle kon bakstene maak, dra en hulle kon bou. As ons nou kerk wou bou, sou dit goed gewees het om daai crowd gehad het, want hulle sou vir ons gehelp het om kerk te bou. Vinnig, goed, effektief. Maar verder kon hulle niks doen nie. Maar die Here lei vir Moses op, want hy het 'n taak vir Moses vir 40 jaar. En toe op 'n dag kom hy agter, ek weet nie wanneer dit gebeur nie, moes jonk gewees het, het sê, maar ek is nie 'n Egiptenaar nie, ek is 'n Jood. Hierdie mense wat so hard behandel word, so kras behandel word, so geslaan word deur die soldate, dag in dag uit, dag in, dis my mense. Dis die mense wat my bloed en vlees is. En wat doen hy? Is hy slaan 'n soldaat morsdood. Uit daai kwaad vir wat besig is om verkeerd te gebeur. Nou was dit die regte besluit? Nee, dit was nie. Maar dit was deel van Moses se storie en hy sien toe twee broers wat veg, twee van sy eie broers en sê: "Hey, julle is dan broers. Julle moenie so beklei nie." Hy sê: "Wat, gaan jy ons ook doodslaan?" En hy skrik hom flou en hy vlug die woestyn in. Nou oké. Okay, nou is hy die woestyn. Moses het geweet. Moses het geweet. Hy het gevlug uit die woestyn. Hoorie, as jy in 'n paleis is eendag en jy eet lekker kos en jy word soos 'n koning behandel en die volgende dag as jy in 'n woestyn en jy pas skape op, weet jy dit. Dis nie asof jy net sê, "O, ja, ek het nou vergeet waar ek was nie." Jy weet dit. Vir 40, nog 40 jaar. Nee, hy was 40 jaar toe hy gevlug het, toe vir nog 40 jaar voor die Here aan hom verskyn, het hy elke dag skape opgepas en hy het geweet. Hy het geweet waar hy vandaan kom. Hy het geweet hoekom hy weg is.
Dink jy dit sou ontpla? Ek dink dit het. Ons lees dit nie. Sou my pla. En nou verskyn die Here aan hom en sê, daai mense van wie jy weggevlug het, ek stuur jou terug. Kan julle verstaan, hier is 'n bietjie spanning hierso. Ek wil net gou kyk, wie is eerlik genoeg om te sê, ek sou ook 'n bietjie bang gewees het om terug te gaan. Sê, net 'n bietjie. Kyk, ek sê 'n bang persoon nie, maar weet, miskien net versigtig. So, hier is hy, hy's 80 jaar oud, en ek wil net gou eers asem oppak. Wie is vandag hier, 80 en ouer? Steek gou aan. Nee, sorry. Ag, ek is jammer om Kassie, ek gaan julle laat staan. Wie's 80 en ouer? 80 en ouer. Ja, julle moet opstaan nou, dis eintlik die plan. 80 en ouer, staan, kan julle opstaan? Die wat kan, staan asseblief op. Staan gou op. Sorry. Ja. Dat sy. Ok, terwyl julle staan, hou, bly staan. Wie's amper 80? Wie's 75 en op? Dis amper 80. So, staan net gou op. Julle is nou in die tyd, julle is in Moses. Ek wil net hê julle moet sien hoe lyk Moses. Hoe lyk Moses? Toe die Here vir hom sê, oom Barry, ek het 'n taak vir jou. Oom Billy, ek het 'n taak vir jou. Oom Cassie, oom Jan, kom ons sê die tannies in, tannie Joyce, oom Willem, ok? Ek kan nou almal se name hier noem, maar ek wil julle nou liever laat sit. Ok, geen nie weer vir hulle lekker aan die klap toe. Dankie julle, julle kan sit. Dit is hoe oud Moses was, toe die Here hom geroep het om te kom werk. 80. Vir almal van julle wat nou opgestaan het, ek wil vir julle sê, ek is baie lief vir julle, en ek het groot waardering vir julle. Maar ek moet bely, as ek nou 'n groot werk het, wat ek dink nou 'n redelike intense taak gaan wees, om mense vir honderde kilometers laat loop, gaan ek nie noodwendig na julle toe kom om julle aan te stel vir daai taak nie. Sal julle my vergewe as ek so dink? Dit sal nie my eerste keuse wees nie. Ek sal miskien 'n albi vra, jy weet, Maar ek wil hê jy moet hoor dat die Here dit so bepaal dat Moses 80 is toe hy hom roep. Daar is nie 'n afsnypunt wat ek kan sê. Hoor jy, ek sê dit baie vir julle, almal haal gou diep asem. Solank jy asem in jou longe het, het die Here 'n plan met jou. Weet jy, weet ek dit. Iemand het Nadia gesê, ag, ek weet nie, sy rukkie terug, ek dink die oom is al lank al oorlede en die tannie, sy het by 103 gekom, toe sê sy, sy dink die Here het van haar vergeet. Met iemand moet net 'n klok iewers lui, die Here weet ek het agtergebly. Nou, die Here doen nie dit nie. As jy nog hier is, het jy 'n taak. Iemand sê net amen asseblief. So, en hier's die ding. Ek en jy moet die hulp geroep hoor. Ons moet dit hoor wat die Here hoor. Weet julle, ons bly in 'n pragtige land, nê? Ek het toe hierdie foto kry, toe kyk ek na hom. En toe kyk ek weer na hom. Ek het eintlik 'n ander foto gehad, kyk ek hierdie een kry, sê ek nee, ek moet hom vir julle wys. Is dit nie 'n mooi foto nie? En net 'n paar kilometers verder is daar mense wat brand arm is. Hulle het nie kos om te eet nie. Hulle het nie werk nie. Selfde plek en ons kies om hierdie te sien. Ek bedoel, ek kies om dit te sien. Ek wil nie hierdie foto sien nie. Ek wil hierdie foto op Facebook sê. Maar ek wil hierdie ene nie. Hierdie ene herinner my aan seer. Dit herinner my aan pyn en ek wonder of as Moses vandag geleef het, of hy die foto op Facebook gesit het en gesê vir 40 jaar, dis wat ek wil sien. Dis wat ek wil sien in my lewe. Ek wil nie dit sien nie. En die Here kom na Moses en sê, ek hoor dit. Hoor jy dit ook? Ek wil hê iets moet gebeur. Hoor jy dit? Hoor jy die hulpgeroep van die mense om jou? Hoor jy die hulpgeroep? Hoor jy die krete? Hoor jy die seer? Hoor jy die angs? Hoor jy 'n ma wat huil? Hoor jy 'n buurman wat wonder? Hoor jy dit? En ek praat nie net van die mense wat behoeftig is. Ek praat van die mense in ons buurt. Ek praat van die mense wat seer is. Ek praat van die mense wat stikkend is. Ek praat van die mense wat in groot nood, groot ellende, verdorwenheid. Weet julle, sonde het diep kom sny. En daar's net een antwoord. En dis Jesus Christus. En ek en jy het daai antwoord. En ons moet dit deel.
Die oomblik as ek daai hulp roep hoor, is ek verantwoordelik. Ek kan nie my ore toe druk nie, ek mag nie. Ek mag nie my ore toe druk nie, ek moet weet, ek mag nie verskonings maak nie. Sê vir jou hoe langs dan jy mag nie verskonings maak nie. Ok, dit bring ons by die volgende ene, nommer 3. Hou op verskonings maak, hoe die Here vir Moses deur het gelei. Nommer 3, die Here het vir Moses genooi om in sy hart in te kyk. Hy het vir hom, die Here het aan hom iets gewys. Die Here het vir hom nie gesê hoe die pad gaan lyk nie, maar hy het vir hom gesê waar hulle gaan uitkom. Hy sê vir hom, daarom het ek afgekom om na hulle uit die mag van Egipte te bevry en om hulle daarvandaan te laat trek na 'n goeie en 'n uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing. Julle ken die storie. Julle ken die storie hoe die Here met die volk gewerk het en hulle die pad gestap het. Dit was nie oornag om daar te kom nie. Maar dis die Here se hart. Dis die Here se hart vir sy volk. Waar's myn jou hart? Waar's jou hart vanoggend? Kan ek jou vra net vir jouself? Vra vir my ook al vra. As ek sê jy dan wil nie ek jy moet asseblief nie dink ek staan hier voor en wys vinger vir jou nie. Dis glad nie wat ek doen nie. Maar ek sê as ek die hele tyd ons maak, dan voel dit vir my ons kan wegkruip in die groep. En hierdie moenie 'n ons ding vandag wees nie. Dit is natuurlik 'n ons ding, want ons is 'n gemeente, ons is 'n gemeenskap van die gelowiges en ons verteenwoordig Jesus in hierdie stukkende wêreld. Maar iewers moet daar iemand sê wat sê dis jy en dis ek. Sê gou saam jy en ek. Ek. So, iewers moet iemand verantwoordelikheid aanvaar. Ek wil nie hê ons moet in die bondel wegkruip nie, want dit is maklik. Ons neem 'n groepsfoto dan staan ek agter iemand wat lank is. Nee, hierdie moet nie so wees nie. Dit moet 'n ek ding wees en ek moet vir die Here sê, Here, hoor ek die stemme? Ja, ek hoor die stemme. Nou wat nou? Waar's my hart? Waar's my hart? Is my hart? Is my hart op die, om vir my aardse skatte bymekaar te maak? Ja, ek gaan hard werk en ek gaan baie geld verdien sodat ek daai huis kan koop. Want ek wil ook 'n swembad hê met 4 ligte in. En ek wil goeie belegging sê. En hoor jy, julle weet, ek praat met myself ook. Ek praat nie met jou nie, ek praat met myself. Ek wil baie geld hê in die bank en ek wil nie sukkel nie. Ek hou nie van sukkel nie. En dan wil ek vir my lekker mooi, my vrou moet mooi parels dra, sy moet die mooiste horlosie met die loop en sy moet dit nie sê nie, sy moet net haar mouse optrek en sê my nek juk nou. En so is ons lewe so ingestel op wat hier aangaan. Dat ons vergeet, daar's 'n hoër roeping, daar's 'n groter plan. Wat is die Here se hart? Wat is die Here se hart? Matteus 9 vers 36, toe die menigte mense sien, het hulle innig jammer gekry. Want hulle was moeg en hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het nie. Vriende, dit is wat ons hier probeer doen in ons gemeente. Dis wat ons Sondag na Sondag doen, is om ons uit te daag, om te mobiliseer, om Jesus buite toe te vat. En ja, Jesus buite toe vat, beteken dat ons vir Linda help met die kinders. Ons moet, dis hoekom ek wil hê almal moet 'n plakkertjie koop. Ek gaan 2 plakkertjies koop, okay? Gaan julle help plakkertjies koop? Okay, want dit is fisies iets wat ons kan doen. Maar ek moet ook iets gaan doen op 'n ander plek. En dit is nie net vir die arme mense nie, dis vir die mense in jou buurt, dis die mense om jou, dis die mense waar die Here jou geplaas het. Daar moet ek 'n rol speel. Enige iemand wat nie Jesus het nie, hy die menigte gesien en hulle jammer gekry, want hulle was so skape sonder 'n wagter. Hoor jy ook die stemme? Lukas 19 vers 10, die seun van die mens het immers gekom om te red. Te soek en te red wat verlore is. En dis wat my en jou taak is. My hart moet saam met die Here se hart klop vanoggend. My hart moet saam, ek kan nie net hier uitloop, my kar klim, huis toe gaan, lekker eet, middagslaapie vat, vanaand regkry vir môre en môre is net nog 'n week werk toe en werk toe, werk toe en dan volgende naweek doen ek dit weer nie. Iewers moet ek my ore begin oopmaak en sê, Here, hoe klop u hart? En my hart moet saam met u hart begin klop. Die Here wys vir Moses die prentjie waarin hulle op pad is. Sodat Moses kan weet God het 'n goeie plan vir hierdie mense. Ek moet hoor wat God hoor. My hart moet saam met sy hart klop en ek moet aangeraak word. Ek wil julle ietsie vertel oor Egipte en nou gaan ons by die laaste punt kom. En dit is, ons moet op 'n verskonings maak, ons moet God se roeping aanvaar. En hier wil ek nou alles saamvat, is julle reg vir my? Dan wil ek julle moet gou diep asemhaal, want hierdie is nou, as ek hier die bal mis, dan het ek dit nou heeltemal gemis. Want hier wil ek julle nou opcharge om reg te kry, dat ons 'n besluit neem in ons lewens. Eksodus 3 vers 10,
sê die Here vir Moses, daarom stuur ek jou na Farao. Toe, sodat jy my volk, die Israeliete, uit Egipte kan bevry. So die Here sê al hierdie goeders vir hom en hy sê luister, so hier's wat ek wil hê. Ek het 'n plan. Julle gaan nog uitkom, julle gaan my hier kom aanbid. Maar dis nie waar ons gaan bly nie. Ons gaan dan na die ek gaan hulle iewers heen vat. Ek gaan hulle na 'n plek toe vat. Ek gaan julle na 'n plek vat waar die land oorloop van melk en honing. Dis die goeie plek waar ek julle wil heen vat. Maar ek wil hê jy moet hulle gaan vertel. Jy moet hulle gaan verhaal. En weet jy op en ek spring nou heeltemal na die Nuwe Testament toe, want ons in die Nuwe Testament sê ek wil hê dat ek en jy moet die mense gaan vertel. Ons moet hulle ook lei. So, God roep vir Moses. Hulle is waar? Wie van julle was al in Egipte? Oké, okay, is 'n paar van julle. Ek wil graag so intoe gaan om gaan kyk lekker daar. So God roep vir Moses om Egipte toe te gaan om sy volk uit te haal. Nou, Egipte verteenwoordig iets. Dit word in die Nuwe Testament herhaal. Die Egipte verteenwoordig iets. Dit verteenwoordig slawerny. Dit verteenwoordig onderdrukking. Dit verteenwoordig die ellende van die volk. Dit verteenwoordig swaar kry. Dit verteenwoordig sonde. Dis wat dit alles verteenwoordig. Daarom op 'n stadium toe sê van die volk, luister, ons gaan 'n nuwe leier kies en ons teruglei na Egipte toe want ons hou nie van hierdie woestyn storie nie. Ons verlang terug na die vleispotte van Egipte. Het julle al daai gesegde gehoor? O, hulle verlang terug na die vleispotte van Egipte. Dit sinspeel hierop om te sê, ek verlang terug na my sondigheid. Ek verlang terug na my ou lewe. Ek verlang terug, weet jy, dit is snaaks as 'n mens terugdink, dan vergeet jy hoe sleg sekere goeders was, nê? Nee? Hoe sleg dit was. Ek het laasweek daarna spottender verwys, maar ek wys vanoggend weer hoe iemand sê, weet jy wat, as ek geweet het, wanneer ek doodgaan, dan sou ek vir die wêreld gelewe het, tot so 2 dae voor ek doodgaan, en dan sal ek Jesus aanneem. Maar wie wil 'n slaaf wees vir die grootste deel van sy lewe? En volgende dag kan jy daai vraag vra. Sou jy 'n slaaf wees van jou sonde tot 2 dae voordat jy doodgaan en dan Jesus aanneem? Dit klink nie vir my soos, maar party mense doen dit. Hulle kies om terug te gaan. Nou hier's die ding. In Jesus Christus is daar 'n groter beloofde land. In Jesus word ek en jy bevry van slawerny. Ons word bevry van die onderdrukking van ons sondigheid. Ons word bevry van die ellende wat ons eie sonde in ons lewens bring. Ons word bevry van die swaar kry van die effek van ons sonde in ons lewe. Ons word bevry van om soos 'n slaaf vir sonde te lewe. Kan iemand amen sê daar? Nou, ons beloofde land is nie hier nie. Net soos wat God vir Moses stuur om die volk uit Egipte uit te lei, net so stuur die Here vir ons om die verkondiging van die ewige lewe aan hulle te in Jesus Christus. Dis ons taak. Dis wat ons moet doen. Nou, net om vir julle te sê daar's 'n parallel. Daar's 'n parallel tussen wat Moses moes doen en wat ons moet doen. Onthou julle die Pasga? Die Pasga was wat hulle geëet het voordat hulle uit Egipte uitgetrek het. Onthou julle dit? OK, hulle het die Pasga fees gehad. Wat het in die plek van Pasga gekom? Nogmaal, né? Hoekom? Want is presies dieselfde. Die lam is geslag. Wat het gebeur met die lam? Hulle het die bloed teen die kusyne gesmeer. Hoekom het hulle dit gedoen? Sodat die dood by die huis kon gaan. En dan, wat het die volgende dag gebeur? Het hulle gesien die eersgeborene het gesterf in die huis van Egipte. Nou hier's die ding. Die eersgeborene was Jesus Christus wat gesterf het vir my en jou sonde. Dis sy bloed wat gevloei het. Hy is die lam en daarom is die Pasga vervang met die nagmaal sodat ek en jy vandag hier kan sit en sê ek is op pad na die beloofde land. Ek is nog nie daar nie, maar ek is op pad. Ek moet in hierdie lewe moet ek deur die woestyn gaan en party plekke kom ek en sê maar as die water nie en dan kry die Here vir ons water uit die klip. Partykeer is daar nie kos nie, dan kry die Here vir ons kwartel en mannas. Hierdie lewe bly 'n stryd elke liewe dag van ons lewe. Maar daar wag vir ons 'n beloofde land en dis die hemel. Wie kan 'n bietjie sê prys die Here? Ons en dit is net in Christus Jesus. Dis net in Christus Jesus. Maar die ding wat ek en jy nou moet doen is ons moet daai stemme hoor en verstaan die Here roep my en jou om te gaan vertel en om al buite te wees en om te sê, luister, die Here roep jou ook na die beloofde land, die land wat oorloop van melk en honing. Hy roep my en jou. Hy het sy seun gestuur sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jesus Christus is die enigste weg. Hy is die enigste manier om die Vader te ken, is die enigste manier om te breek met sonde en om weg te kom en ontslae te raak. En daarom moet ek en jy ophou om verskonings te maak hoekom ons nie die stemme wil antwoord nie. Amen. OK. Ek wil afsluit. Ken of jy kan vorentoe gaan. Kom. Wat is jou verskoning vanoggend? Wat is jou verskoning vanoggend? Waarom stel jy uit wat jy weet die Here roep jou voor? Wat keer jou, wat keer jou om my volle oorgawe te maak? En vanoggend se groot punt was,
My en jou verskonings is die hekkie wat keer dat ons die Here se seën in ons lewens kan beleef. Nou okay, hier's hoe ek en jy hierdie roepstem antwoord. Eerstens, trek jou skoene uit. Die grond waarop jy staan is heilig. Kry weer 'n ontmoeting met die Here waar jy plat op jou gesig in God se teenwoordigheid lê en hom eer vir wie hy is, vir sy grootheid, vir sy genade en sy heiligheid. Hoor weer die roepstemme. Saam met die Here, hoor dit wat die Here roep. Hoor, kyk na die oes is groot, maar die arbeiders is min. Die Here Jesus, sy hart was seer vir die mense wat verlore gaan. Laat jou hart weer seer word vir mense wat verlore is. Hoor die Here se hart. Hoor die Here se hart, dat die Here mense wil red. Die Here is nie klaar gered nie. Onthou, daar kom 'n dag wat hy ons gaan kom haal, dan is die kanse verby, maar solank ons hier is, het ons 'n kans om mense te vertel. En dis wat ons moet doen. En laastens, vriende, van die jy en die ek na die ons, kan ons nie 'n gemeente wees wat daardie roepstem van die Here, daardie roeping op ons lewe aanvaar nie. Ek wil vir jou bid en dan gaan ek ook 'n kans gee dat ons kan reageer daarop, want ek dink is belangrik. Dis belangrik dat ons, en dis hoekom ek julle van tyd tot tyd laat opstaan om te sê, hoorie, kom ek maak dit visueel, ek staan op, dat ek daarom reageer daarop, dat ek nie uitstap en vergeet nie, maar dat daarom 'n merker is, en ek wil hê ons moet vanoggend 'n merker maak. Moses was 40 jaar in Egipte. Toe hy 40 jaar in die woestyn. Josef was in die put, in die tronk, Potifar se huis, en toe sy in die paleis. Waar is jy vandag? Wie is die mense om jou? Dalk voel jy, maar my plek is so ellendig waar ek is, maar dalk is jy presies waar jy moet wees, omdat die Here die mense wil bereik waar jy is. Jy is die enigste persoon wat die Here nou daar kan gebruik, en jy moet daai roepstem antwoord. Ek wil jou vanoggend uitdaag om dit te doen.